Dit wat werklik saak maak. Geskryf en voorgeles deur Christa Diedriks. Sien jy nog raak wat werklik saak maak? Die sekelmaan wat stadig sluip oor die hemelkoepel. Die goue bal wat straal verstraal oor die einder verrys. Diamantjies wat speel in die oggenddou. Blare en takke wat vrolik swaai in 'n fluisterende briesie. Hoor jy nog akkoorde uit alle oorde? 'n Hommelby wat zoem zoem van kelkie tot kelkie. 'n Duifie wat koer koer saam met sy lewensmaat. Hoewe wat trippel trap op die grondpad. En wit gespikkelde skape wat blerend hul lammers roep. Ruik jy nog die geure wat aan ons geskenk is? 'n Soet geur wat soos heuning in die lug hang. Geel-wit frangipani wat haar fleur vrylik versprei. Vars gesnyde gras wat herinneringe uitlok, of lila lavendel wat jou met rus en vrede verlei. Proe jy nog verrassende smake van dit wat om jou is? Mintblare se verfrissende tinteling op die tong. Die skielike mondskeeftrek van suurlemoene. Ouma se romerige kaneelmelk en koel komkommer en lemmetjiewater. Voel jy nog dit wat soms verdoesel is? Skerp skulpies onder sagte seesand, koel klam modder tussen die tone, die skielike pyn van 'n doring tussen fluweelagtige roosblare of 'n verlore veertjie wat saggies oor jou hand gly. Sien, hoor, ruik, proe en voel jy nog die verrassende gratis geskenke van die Skepper van die heelal?